Baie welkom by ons 5de sessie van Tips vir Taai Tye. Ons het nou al oor 'n verskeie onderwerpe gepraat, want ons is in Taai Tye, COVID of 'n Taai tyd. COVID is 'n Taai tyd, maar dit is maar net 'n voorbeeld van verskillende Taai tye wat in ons lewe kom. En ons het al gepraat oor vriendskappe en werksverhoudings, ons het al gepraat oor senior burgers, ons het al gepraat oor huwelike en vandag praat ons oor tieners en jong volwassenes. Dis ons beweeg nou so af. Ons is maar by tieners en jong volwassenes vandag. Wat ons al gesê het, net om te recap oor wat gebeur het in die vorige sessies, is ons het gesê, daar is altyd moeilike tye en dit lyk onregverdig om die moeilike tye te hê, maar God is getrou. So vandag, hierdie is 'n groot onderwerp. Ek gaan sommer dadelik wegspring. Ons het 'n gas hier. Natuurlik Linda hier aan my sy is altyd en ons het vir Carlet McLaren hier. Baie welkom by ons, Carlet. Baie dankie. Dis heerlik om hier vanoggend saam met julle twee te kuier. Ek wil vir jou vra dat jy 'n bietjie vir ons kykers vertel wat jou ondervinding met tieners is, wat hulle daarom weet, dit is daarom uit ondervinding wat jy praat hier. Persoonlike ondervinding eerstens. Ja, nee, persoonlik, ja. Tieners is absoluut my passie. Ek het ook twee van hulle myself. My oudste dogter is Jeanette. Sy is 'n tweede jaar arbeidsterapie student by UCT in die Kaap. Sy is my reguit lyn grys area, geen grys area stresbol kind. En my seun is John James. Hy is in graad 11 en hy is my kunstenaar en my vrydenker en my dromer. So die Here het my gebless met twee uiterstes wat my op my tone hou. Is omtrent twee uiters. En my man is John, hy werk in Johannesburg by 'n hotelgroep. En dan moet ek by sê, my ouers bly ook in Rustenburg. Hulle is minderjarig, ag, middeljarig. Bly wees om te hoor jy sê dit, hè. Volgens julle vorige program is hulle die toch? Middeljarige groepie. Hulle is 'n vertakking van my gesin omdat hulle jy so lekker naby aan ons is. En net vir die kykers om te weet, laasweek se sessie oor senior burgers was Carlet se ma, Jeanette, was ons gas geweest. Ja, ons hou dit in die familie. Ja, ons hou dit in die familie. Maar Carlet, jy het ook baie spesifiek jy het tweeledige werk waarmee jy besig is om jou nou uit die kwaad uit net te hou, nê? Dis hy. Ja, dit moet ons 'n bietjie besig. Die eerste is jy's by kleuterskool betrokke in die dorp en die tweede is dan dat jy ook 'n beraader is. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Dis reg, ja. Kinders bly maar my passie van alle ouderdomme. By die kleuterskool is my werk om die lief en leed van die kleuters en ook dan die akademiese vordering van hulle 'n bietjie te na te kom. Die volgende gedeelte van my werk is die tienerberading. Tieners is regtig my passie. Ek is mal oor hulle juis omdat hulle 'n eerlike, passievolle emosie toon. Daar is nie filters nie. As jy die waarheid oor 'n ding wil weet, dan praat jy met 'n tiener. Ja. Hulle het definitief hulle eie styl van kommunikasie ook. En hulle is uitdagend, maar hulle het ook baie lesse wat hulle vir ons kan leer. Dis 'n generasie wat anders groot word as ons, maar daar is definitief dinge wat ons by hulle ook kan raakvat en deurtrek in ons lewens. Ja, nee, dit is beslis so. Ek het self ook drie tieners. Marley, my oudste, net laat almal ook weet, ek praat ook daarom met 'n bietjie ondervinding. is nou eerste jaar op universiteit. Lise is graad 11 en Zander is graad 8. So in die lockdown tyd was dit drie tieners. So dit kort ook 'n medalje, nê? Alhoewel hulle daarom nie die moeilikste tieners is nie, maar hulle is nog steeds tieners. Ja. Maar ek dink Carlet nie ek of jy het soveel ondervinding met tieners as wat Linda het nie. Nie noodwendig tieners nie, dit moet ek daarom by sê. Ek het drie kinders van my eie en ons het 'n pleegkind wat ons is en dan het ek so deur die loop van die jaar, ek dink ons het so 11 kinders gehad wat so deur ons huis beweeg het. Nie baie tieners, maar kleintjies. Ons het hordes kleintjies gehad. Hulle is maar die ouens wat die swaarste kry as daar hierdie tipe verwydering is van die maatskaplike werkers en so. Maar ek wil vir julle sê iets wat julle dalk nie weet nie, is ek en Carlet werk saam en ek en Erika het altyd saam gewerk. Ons het 'n sentrum en Erika was deel van die sentrum en Carlet, jy het 'n baie bepaalde rol. Ek dink ons moet net dit ook sê en dat jy
as jy met tieners werk, doen jy ook loopbaan, loopbaan toetsing en begeleiding, en dan een nieuwe ding wat Carly doen, wat ek denk belangrijk is, is sy doen dyslexie diagnostiese toetsing. Ja, sy moet nou weer leer. Ja. Ek het, ek moes een virtuele kursus loop. En dit was, moes al help. En my tieners het my gehelp met die technologie, so dit was wonderlik geweest. Ja, en dit het weer vir my gewys eintlik, hoe ver ons tieners voor ons is op sekere areas. Want ek het geweldig gesukkel met die virtuele kursus wat ek moes loop. En ons het van ons eerstejaars verwag om dood eenvoudig in te val by die universiteit en aan te gaan daarmee. En dit het my besef, dit was 'n baie meer groter uitdaging geweest as wat ek gedink het dit ja. is. So dit is een deel van my praktyk, die ander gedeelte is berading en dan natuurlik die vakkeuses en die loopbaan begeleiding. Dit is so 'n groot gedeelte van 'n kind se lewe. Die onsekerheid rondom vakkeuses en beroepe is groot. So die begeleiding vir 'n kind om eers hulle self te leer ken, om dan die regte en korrekte besluite te maak. Rondom hierdie groot besluite. Ons verwag van 'n tiener om groot besluite te maak. Ook 18 moet jy weet wat jy wil doen vir die res van jou lewe. So my uitgangspunt is kom ons leer jou self 'n bietjie beter ken. Sodat die besluitneming dan baie makliker kan wees. Ja. Maar net kortliks, jy het met ander woorde in COVID, in daai tyd van COVID, het jy 'n jong volwassene en 'n tiener in jou huis gehad. So Jan, jy is vir ons 'n baie goeie gas. Sê vir ons, vertel ons vinnig, hoe het COVID julle gesin geraak? Jou gesin. Man, as ek dink aan COVID, is die eerste ding wat in my kop spring, hoe kry ek my kind by die huis? My dogter was vir 3 maande in die Kaap gewees, ek het haar daar as 'n groentjie gaan aflaai, en die eerste ding wat my bekommernis was, is hoe kry ek Jeanette by die huis? Dit was sulke onsekere omstandighede gewees, ons het nie geweet hoe lank hierdie lockdown gaan plaasvind nie, maar gelukkig het ons haar op een van die laaste vlugte huis toe gekry, so dit was vir my 'n fees gewees om my kind weer terug te hê in die huis. Maar dit was die initiële reaksie gewees. En daarna het die angs en die bekommernis gevolg. My man het ek baie jammer gekry. Hy het die hotel waar hy 19 jaar al werksaam is en ook help bou het, moes hulle fisies die deure en die vensters sluit met slotte en houtplanke. So dit was vir hom 'n traumatiese ondervinding gewees. Gelukkig is dit nou weer oop, maar vir hom op sigself was dit moeilik. John James was aan die einde van 'n kwartaal. Vir hom was dit 'n vakansie het aangebreek. En ek dink ook nie hulle het toe al besef dat die vakansie gaan tot in ewigheid onbepaald wees. Ja. So vir hom was dit dankie tog, dit is vakansie. Ja. Maar oor die algemeen was die Here verskriklik goed vir ons gewees. Ons bly op 'n plaas, dit was ons redding gewees, soos julle, Linda. En so ek kan nie eintlik saam praat oor die lockdown gevoel van die beklemming nie. Want die Here het ons ook geseën met 'n reenseisoen wat ons nie ken nie. So die natuur het vir ons ongelooflik baie teruggegee in hierdie moeilike tyd. En dit was een van die dinge wat my bygeval het die hele tyd, is die Here neem dinge weg van ons, maar hy vergee altyd en hy gee altyd weer terug. Ek sê altyd, hy spesialiseer daarin om van slegte goed goeie goed te maak. Verseker. Ek dink een van sy spesialisrigting. Dis daar Romeine 8 vers 28 teksvers, wat my absolute go-to vers is, my favorite in die hele Bybel. Hy help, hy kan net uit 'n gemors uit iets goeds. Verseker. Maar jy sê dit nou initieel, dit is juist daai ding wat ek dink met vir ons almal, maar vir die tieners en die jong volwassenes ook baie spesifiek. Aanvanklik is dit 'n opgewondenheid want ons gaan 'n ekstra vakansie kry en dis langer en dan raak dit onbepaald. En jy weet daai in limbo gevoel wat mense het, dink ek is die enige gevoel van ek weet nie, is slegter as om dan nou maar 'n slegte ding te weet baie keer. En hulle is juis in 'n fase van identiteitsvorming waar hulle identiteit baie sterk bepaal deur die vriende met wie hulle omgaan. Hierdie groep, hulle is tropdiere, nê? Ja. 'n Tiener in 'n jong vol, wat is 'n tropdier? Hulle vind hulle self in die groep. Hulle plot hulle self amper soos op 'n kaart, waar pas ek in hierdie groep in? Ja.
En toe verloor hulle nou vryheid. Ja. Daar was dan nou sekere vryheid wat daarmee verloor. Aanvanklik voel dit soos vryheid, want oh, ons hoef niks te doen. Lekker, ja. En toe is dit die vryheid eintlik baie onseker. En daar is toe nou, hulle verloor vriende, of so voel dit vir hulle. Linda, kan jy bietjie praat oor die vryheid wat hulle verloor het en wat dink jy die effek daarvan was? Ek dink die een ding wat ons vir mekaar net moet sê is dat hulle gaan soek hulle identiteit by 'n groep. So hulle beweeg weg en dis normaal. Mm. Dis deel van 'n ontwikkelingsfase dat hulle weg beweeg van hulle ouers af. Nou hier kom die probleem. As jy nie 'n verhouding gehad het met jou kind en 'n goeie gevestigde verhouding gehad het met jou kind toe hy nou kleiner was en ek sê amper is om soos spaargeld te deponeer in jou bank. Hmm. Jy moet daar in sit, want iewers op 'n dag het jy dit nodig en moet jy kan onttrek. Ja. Nou baie ouers het dit nie gedoen nie. En dan is dit nog 'n groter probleem, want dan is daar hierdie kloof wat is nie ouer nie kind ontstaan, want die kind wil nie met jou iets te doen hê nie en jy weet mos eintlik nie waarvan jy praat nie. Mag ek praat van die bumper sticker? Ja. ons het nou net voor die tyd het ons gepraat daaroor en ons het gesê hierdie oulike bumper sticker wat jy kry, hire a teenager while they still know everything. en is dit nie waar nie? Ja, verseker. Ja, so ek dink net die een ding, jy moet daai kommunikasiekanale oop hou, so jy moet deponeer jonk al. Ja. En die ander ding is, daai verhoudings, nou is daar 'n klomp druk. Erika, jy het nog 'n oulike ding gesê. Julle was so lank by mekaar dat hulle actually van julle begin hou. Ja, nee. Julle is nie so sleg. Een van my kinders, ek sal nou niemand op die spot sit nie, maar een van my kinders het vir my gesê, julle is nou nogal vir my nice. Ja! Dit is my lekker by julle. So dit was 'n payoff gewees. Ja, nee. Dit is ook 'n investment wat julle gemaak het, wat nou payoff gemaak het. Maar een van my vriendinne het vir my 'n ding gesê, wat vir my baie interessant was. Ek het nooit voor die tyd daaraan gedink nie. Sy het vir my gesê, haar kind het vir haar gesê, sy voel sy het nie vriende nie. En ek kan nogal dink as mense 'n tiener is, dat jy voel jy het nie vriende nie. Want ewe skielik, onthou, aanvanklik weet ek, het my kinders ook hierdie online partytjies en goed gehou, maar dit het so dit is 'n bietjie uitgefaseer met die tyd. En toe voel hulle nie vriende. Ek dink ons het ook dalk met tye gevoel, maar dit is nie vir ons so belangrik nie. Onthou, ons is nie in die fase waar vriendskap jou begin en jou einde is. Ja. Of jy het 'n paar vaste vriende waar hulle het nog baie vriende is nog vir hulle belangrik. So, ek dink dit is belangrik dat ouers vir hulle kinders ook daar vertel of sin maak daaruit en sê dit is die omstandighede. Dit is nie dit sê niks van jou vriendskap nie, dit is nie die waarheid nie. Dit gaan nie oor jou nie. Dit het niks met jou te doen nie. So ek dink dis nogal iets waarop mense moet let. Maar Carlet, die studente, Jeanette wat nou daar was, hoe het dit hulle geraak? Hoe dink jy het hierdie hele lockdown en COVID goed hulle geraak? Weet jy, ek dink die eerste jaars in my huis het COVID nie so erg geraak nie, want hulle het so pas uit die huis uitgetrek. Hulle het hulle newfound freedom gaan ontvang op varsity. Maar dit was vinnig genoeg dat hulle weer teruggetrek het en maklik ingepas het. Ek dink die ouer studente het heel wat swaarder gekry. Jy weet as jy as 'n derde of 'n vierde jaar nou weer terug moet trek en onder jou ma se vlerk moet inklim, is dit nogal 'n uitdaging. Mm. Want jy het jou eie patrone gevolg. Baie van die studente is naguile en nou moet hulle inval in die rotine by die huis van ma en pa wat vroeg opstaan en nie in die nagte laat kuier nie. So die eerste jaar dink ek was okay gewees. Die studente se vriendskappe was nog nie. En gelukkig Viva vir Wi-Fi, want hulle kon dit deurtrek met WhatsApp. Maar hulle was ook die eerste jaars veral was so pas uit matriek gewees, so hulle matriek vriendskappe het weer teruggepasseer. En hulle het doodevoudig weer begin kuier toe die vaste lockdown nou weer oor is, het hulle as matriek vriende aangehou het weer daai lyne opgetel. En ek dink dit was vir hulle wonderlik gewees. Ja. Want dit was 'n recap gewees. Hulle het amper gedink hulle gaan uitmekaar uitspat en toe het hulle nou hierdie bonustydjie gekry om daai vriendskappe verder te vat. En ek hoop dit gaan hulle baat ook. Ek glo dit sal. Ja, om verder ook daai vriendskappe te kan bou. Ons doen nogal moeite elke keer met 'n sessie om die onderwerp wat ons praat of die ouderdomsgroep om bietjie vra daar rond om vir mense te sê wou hulle dit beleef en een van die goed wat ons ook gehoor het is dat een van die interns hier by die kerk het vir ons gesê dit was ook 'n tyd waarin hulle moes vir hulle self vra my verhouding met die Here
het ek my verhouding met die Here omdat ek kerk toe kom en saam jou pelle hier kuier. Saam jou pelle hier kuier, het ek 'n persoonlike verhouding met die Here. Ek dink dit was nie noodwendig 'n slegte vraag wat gevra is nie, nê. Want omdat hulle tropdiere is, hulle gaan so maklik agter die groep aan. Wat 'n goeie gewoonte, dit is seker een van jou beter slegte gewoontes as dit dan nou is. Ja. Maar die feit is mens moet jouself daai vraag vra. Ja. Maar Carlet in jou praktyk. Was daar 'n spesifieke, daar was seker verskeie temas, maar met vriendinne, met jou eie kinders en selfs met jou kliënte. Ja. Was daar 'n spesifieke tema wat jy dink jy kan uitlig wat jy voel werklik iets is wat opgepop het? Ja. Weet jy, ek dink die een ding is seker tegnologie. Mm. Ek dink tegnologie in ons lewens was alles baie positief gewees. Dit het ons kinders en onsself deur moeilike tye gedra, want dit het ons gekonnekt met mense. Maar daar is ook 'n donker kant aan die tegnologie. Die grootste meerderheid probleme wat opgekom het, was seuns met games. Online games, nou gelukkig online was daarom 'n bietjie ook sosiaal. Ja, hulle kon met hulle pelle connect op die online game. Maar dis asof hierdie seuns verslaaf geraak het daaraan. Dit was definitief 'n ontvlugting. Ja. En ek dink wat gebeur het in die huise is dat jy as ouer was baie besig met jou eie stres. Jy was baie besig met jou eie issues en bekommernisse. En daarom het jy 'n bietjie laat skiet in die reels in jou huis. Dis mens kry hulle jammer so jy compromise. Jy compromise 'n bietjie en jy sê ag, speel maar want ten minste is dit hierdie bietjie vryheid wat jy het. En ek dink in baie huise het dit 'n hand uitgeruk. Die seuns se dae en nagte het omgeruil. Met ander woorde, hulle het in die nagte, ver in die nagte, in games gespeel en dan eers 11 uur gesurfis. En nou die backlash daarvan is dat jy produktief wil wees in die oggend saam met jou kinders, om daarom te voel ons doen iets, ons het 'n routine, maar nou slaap boetie. En as jy hom nou daar wakker maak, is dit 'n vreeslike geweninge knars van tande. So dit was definitief 'n groot probleem gewees. Die skole se begin en einde en dit onsekerheid rondom dit. Die onsekerheid daar rondom was baie erg gewees. Die kinders het definitief 'n routine en sekuriteit nodig gehad. En die routine verandering vir die tieners was baie moeilik gewees. En sou jy sê dit het 'n spesifieke emosie onder hulle ingebring. Ons jy praat oor die hele tyd van seuns, maar daar is soortgelyke goed, want dis nou jou verwysingsraamwerk, maar daar is soortgelyke goed natuurlik by dogters ook, nê. By dogters ook, ja. Maar is daar 'n spesifieke emosie wat jy oor die spektrum gekry het wat na vore gekom het? Ja, daar is 'n definitiewe onderliggende angs en dit is asof die angs nou deurkom. Want hulle het hulle skool klaar gemaak, die jaar klaar gemaak. Dit was vir hulle akademies moeilik. Dit was vir hulle moeilik om die toutjies van die akademie weer op te tel. Jy weet, 'n tiener se selfdissipline is nie so groot nie. Wat se selfdissipline? En vir hulle wat gebeur het met hulle is ouers is terug werk toe. En 'n tiener moes selfdissipline toepas om in die oggend te sit en sy skoolwerk en haar skoolwerk te doen. En as jy dit nie gedoen het, daar was nie regtig 'n check op jou gewees nie. En vir ouer was dit moeilik gewees, want nou is jy alreeds in 'n verhouding met 'n kind wat jy nie mooi heeltemal seker is nie. Nou weet jy ook nie, hoeveel moet jy check? Hoeveel moet jy sê, is jou huiswerk gedoen? Kom jy reg? Jy wil ook nie 'n druppende kraan hê wat die druppende kraan afgaan op die kind nie. So dit het nou 'n streweling veroorsaak in die huis in die eerste plek as ma konstant gevra het. So later het ma gelos en gesê laat gaan aan en doen jou werkies en jy moet nou ook nou leer uit die proses uit, né? Want dit was 'n fantastiese leerkurwe. Maar baie van die kinders het agterweë geraak op 'n akademiese vlak, want dit was net te maklik geweest om nie die akademie te doen. Ja, daar was niemand wat dit check nie. En 'n tiener het maar nodig dat dit gecheck word. En selfs 'n student partykeer. Ja. Maar Linda, dit laat my nou dink aan die ma of wat 'n juffrou geword het, nê. Nee, jy het ook al van tevore gesê, ons sal volgende week praat ons oor jonger kinders, maar selfs by tieners
Ma moes die rol, daar was een skuif van rolle geweest, nee. Daar was een skuif van rolle en die ma het nou maar bietjie kwaier geweest en opgelet en daar was meer striwelinge dink ek in die huis juist daaroor. Omdat die ma gesê het, nee, kom sit hier, ons gaan nou hierdie ding doen en hoekom is jy nie vir jou rekenaar nie, hoekom is jy besig met jou boeken nie. Maar daar was 'n ander ding, 'n baie interessante ding wat gebeur het. Ons maas, kom ons sê dit nou maar vir mekaar, is nogal geneig om partykeer maar ons kinders te gaan red. Ne? As daar 'n krisis is by skool, dan gaan ons skool toe en ons gaan sorteer dit uit. Ja. So nou wat gebeur nou met COVID? Ons kan nie uitsorteer nie. Ja. Ek kan niks vir my kind doen nie. Maak nie saak wie ek ken nie, maak nie saak wat 'n rol ek speel by 'n skool, maak nie saak wat nie. Ek kon niks doen vir my kind nie en dit dink ek het ons in 'n slegte op ons agtervoet half geplaas dat goed aan die een kant want hulle moes nou maar jy moet nou maar doen, broer, of sissie, ja. Wat jy nou maar moet doen, maar vir ons en vir hulle, is dit hulle kyk jou nou half met 'n ander oog. En dit is ons nou, hulle is ons nou, mama is ons nou die vark in die verhaal, want sy is ons nou veronderstel om dit indirek, mama moet dit uitsorteer, Ja, en ek dink dit het mamas ook veroorsaak dat daar 'n frustrasie en 'n irritasie was, want hulle kon dit nie uitsorteer. Hulle kan regtig nie. Ja, en nou is Boetie kwaad of Sissie kwaad vir mama, want sy kan dit nie uitsorteer nie. Maar dis regtig uit haar hande uit. Want dis die reels. En ek dink ons moet vir mekaar sê dat ons nie altyd saamgestem met die reels nie. Maar die reels was die reels, jy moes dit nagekom nie. Ja. En dit het, ek weet uit my eie ervaring uit en ook wat ek nou al baie keer by mamas gehoor het, is dat die oomblik wat ons hulpeloos voel, dis een van die slegste gevoel. Ek kan niks doen vir my kind nie. Ek kan hom help nie. Ja. Dis nie vir ons 'n lekker plek om te wees. Nee, want dit is nie jy voel of is nie 'n werk nie. Jou plek is om 'n antwoord te hê. Ja. Die universiteite was bietjie beter want hulle het 'n vaster reëling gehad, nê. Weet jy, dit was wonderlik geweest van die universiteite. Hulle het vaste besluite gemaak en daarbey gehou. So vroeg in lockdown het hulle al besef hulle gaan nie kan teruggaan nie. Met ander woorde, hulle jaar se salaris was volgens dit aangepas gewees. Die studente het geweet, ons bly by die huis. Hierdie is ons toetsreeks in hierdie vorm. En met ander woorde, dit het hulle sekuriteit en rustigheid gegee. Daar was vooruitbeplanning gewees van die universiteitse kant wat die student rustig gemaak het. En by die skole was dit nie waar nie. By die skole was dit ongelukkig nie so nie. So die skooliere het die ergste van daai angs gevoel, want nou gaan ons terug en dan nee, word ons weer teruggehou. Nou wonder ek nou met die sprake van die derde wave wat nou op pad is, dit skep seker weer by hulle daai onsekerheid, nê? Ja, daar is definitief 'n wroging onder die kinders. Julle het genoem van die onderwysers ook. Ja. Dat hulle werk nou met 'n geweldige tempo. En hulle is juist besig om 'n catch-up speletjie te speel van verlede jaar. Wat verskriklike stremming op die kinders en ook die onderwysers stel. En die onderliggende angs wat nou by tieners vorendag kom. En dit gaan oor die akademie, maar dit gaan ook oor die besef dat finansiëel het hulle ouers 'n naak gevat. So, daar is 'n spanning in die huis rondom dit. Ouers is nog steeds onseker oor die vooruitsigte van hulle werke. En tieners is nie simpel nie. Hulle weet wat aangaan in die huis. Hulle voel aan wat aangaan. En daarom is dit so belangrik dat ouers moet sekuriteit vir hulle kinders gee en kommunikeer met hulle kinders daaroor. Ja, verseker. En eerlik wees daaroor, sodat die kinders 'n standvastigheid kan hê om te sê, okay, dit is nou hoe dit gaan wees. Daar is aanpassings in die huis wat gemaak moet word. Miskien kan ons bediende nou nie meer elke dag inkom nie en daarom moet ons rolle verdeel en take verdeel. Maar dit laat my nou dink, dit sluit eintlik aan by een van die positiewe goed wat daar of daar 'n klomp positiewe goed. Dit was in elk geval 'n reuse leerkurwe gewees vir almal, vir almal, vir almal. Maar daar het tog baie positiewe goed ook uitgekom en onder andere dink ek daai van die verhouding tussen as mense dit reg hanteer van dat mens meer in voeling is met mekaar, nê? Ja. Ek dink daar ook vriendskappe, daar was 'n sifting, ons het met vriendskappe sessie ook gesê, daar was 'n sif van vriendskappe. Daar het selfs daarom gebeur dat van die boelie ry kon stop, nê?
Ja. Selfs sulke negatiewe vriendskappe wat kon stop en wat daar 'n bietjie asem en wat daai kind wat geboelie word bietjie kon herstel. Ja. En so ek dink dit was beslis 'n goeie ding en aan die gesinne, nê, dat daar meer tyd saam was en 'n klomp lewenslesse ook. Linda, jy het spesifiek ook met van die jong mense gepraat wat gesê het hulle het baie geleer in hierdie tyd, nê. Ja, wat nou vir ons interessant was hier, soos ons sê, ons praat met al wat leef in Beevlei, ons net kan tips kry vir hierdie tyd tye. Ons het toe nou 'n bietjie gesels en hulle sê die tyd wat hulle gehad het, het vir hulle kans gegee om sekere goed byvoorbeeld te bemeester, om nuwe goed aan te leer, om soos kort online kursusse te doen en dan kan jy daai ding inoefen en jy kan hom weer probeer en nog geslag tot jy die ding reg kry. So dit was 'n baie goeie ding. En dan dink ek een van die goed wat ons vir onsself moet sê en vir tieners ook. Ons het bietjie kans gehad om soos terug te sit en te dink, wat is die storie wat ek wil vertel? Na COVID. Nou, ek moet hierdie ding met julle deel. Ek het nou die dag weer gelees van koning Dawid. Voor hy koning Dawid was. Hy was in die grot en julle almal ken die storie van Saul wat ingegaan het om die toilet te gebruik en hy is toe nou en sy man sê maak hom dood, jy het nou die kans. Jy kan die koning wees. En ek dink vir oomblik daar moes hy gedink het, wat is my storie? Wat is 'n storie wat ek eendag vir my kleinkinders vertel? Weet jy, papa het die kans gehad en ek het hom in die rug gesteek en ek sy kop afgekap of nee, hy is die gesalfde van God. Ek gaan my beurt afwag. Die Here sal dit gebeur. En dis nou die stukkie mos van sy mantel afgesny, nee. Sy mantel af, nee. Ek kan nie dink hoe daai Saul gevoel toe hy uitkom en hy sê, "Joe, kan julle dink?" Ja. So ek dink vir ons gee dit 'n geleentheid, 'n unieke geleentheid om te weet wat is jou storie wat jy wil vertel. Na COVID. Ja. Want jy moet onthou, ons is in 'n pandemie, né? Ja. Jy gaan 'n storie, ons lewe 'n stuk geskiedenis. Ja. So 'n unieke tyd. Ja. Ons tyd, maar so 'n unieke tyd. So dis en dan en ek dink dit laat my nou dadelik nou dat jy Dawid inbring. Jy weet al geestelik dink ek is daar baie goeie goed wat ook gebeur het. Ek glo mense het van dit beter kanse beter gebruik en van dit slegter, maar geestelik kon ons kinders ook, het ons tyd gehad om hulle bietjie bewus te maak van God, nee, Carlet. Ja. Ja. Daai stop and smell the roses. Ja. Dit is definitief gebeur. Ek vat baie dinge weer terug na die natuur, omdat ek so lief is vir die natuur. Ons het regtig weer kans gekry om die Here se absolute wonderlike skepping in die natuur raak te sien. Want wat het gebeur? Die enigste vryheid wat ons toe nou op 'n stadium gekry het, is om te kon gaan stap. En toe dit tussen 6 en 9 in die oggend was, was dit vir my baie interessant. Kyk, elke persoon in hierdie dorp was uit ek in die straat gereis. Dit is almal ewe skielik atlete van formaat is. Ek is 'n draffer, maar ek het mense gesien, draf jy nog nooit gesien het, nog nooit op die pad gesien het nie. En met hulle honde en kinders en as gesinne. So dit was definitief 'n baie positiewe ding gewees om 'n bietjie uit te kom en die natuur saam te kan geniet. Ja. En God se wonderwerke in die natuur raak te sien. En weer eens, ons het 'n wonderlike seisoen gehad. Dit was nie droog nie, dit was nie buitensporig warm of koud gewees nie. So, dit was regtig 'n blessing gewees wat ons in hierdie tyd gekry het. Hoorie julle, ons praat nou die hele tyd oor die tieners, maar die jong volwassenes was ook 'n ander ding. Dis nou amper die ouer kinders wat teruggekom het al hulle eie autoriteit en hulle eie huise en manier van doen soos jy nou gesê het gehad het en nou klim hulle terug onder hulle ouers se autoriteit en ek dink in party gesinne was dit 'n groter probleem as in ander en vir die meeste ouers het gevoel dis 'n bonus met hulle kinders maar ek weet nie of die jong mense noodwendig so gevoel het daaroor nie maar ek is mos nou nog ook 'n jeug nê het ons nou ons gesê ja dis hy ek het gesê dit was in die begin nie so 'n groot probleem gewees nie want hulle het gedink daar's 'n einde aan maar daar's van daai jong mense wat nou nog by hulle ouers bly Ja. So dit was regtig ook 'n groot probleem. So daar's baie ons probeer elke keer regtig nie net te praat oor die goed nie, maar werklik tips te gee. Ja. So kom ons gaan oor na die tips daaroor en ons begin sommer dadelik met die ouers te praat. ons praat met onsself met daai ouers, nee. Kyk julle, na my dogter is 18 word al 19 die oudste. Bly dit nog steeds vir my soos die Engelsman sê 'n daunting thought. Hoe belangrik my voorbeeld is. Dis baie lekker as ek vir hulle kyk. En my mooi eienskappe koop. maar dit is nie so lekker as ek vir hulle kyk en ek besef, hulle het gesien wat ek doen en dis nou wat hulle doen. Ja.
En dan voel ik, je weet dit, die verantwoordelijkheid op dit, ja, dit maakt mij amper omtrent duiselig om te denken, dit is jouw verantwoordelijkheid. En ek is niet een mens. Dus ik denk dat het plaats baie druk op ouders. Maar Carlet, jij hebt toch al een woorden gesê oor, ouder is ook niet, daar wat ik nou sê, dis net een mens. Nee, mens kan maar een rechte voorbeeld wees. Nee. Ja, verseker. Ik denk die enigste manier hoe jouw tiener naar jou toe gaan kom, met een zwakheid in hom, of bekommernis in hom, is doordat hij gaan weet, maar jij het zelf een zwakheid. En jij deel zelf met bekommernisse. Het helpt jij is op een pedestal en het kind voel... ek is perfect, ek doen nooit iets verkeerd. Ek doen nooit verkeerd nie. Nou, in een persoonlijke ondervinding wat ek gehad het, is as een jong ma, het ek altijd nog op een plaas geblei. Met ander woorde, my commute van die werk, saam met my kinders plaas toe, was nog altijd lang geweest. En Don Francisco was een van my gunsteling kunstenaars geweest. En ek het sekere huilsongs gehad, met so, ek het my CD ingesit, my kinders was in mekaar stoeltjies achter geweest. En terwijl ons huis toe raai het, ek die dagse bekommernisse uitgehuil. En ek het nooit achtergekom, hulle kom het rarig achter nie, want jy wil hulle mos nou nie. Ja, jy huil nou maar so, nee. Ja, huil mos nou so achter jou sonbril. En dit was nou in lockdown tyd geweest wat hulle self toe nou weer Don Francisco se musiek ontdek het. En hulle het vir my gesê, oeh, hierdie liekie is die liekie wat mama so lekker opgehuil het. En jy dacht, wat? Hoe sien jy dit? En dit was my wonderlijke ding geweest, dat my kinders besef het, weet jy wat, ek is net een mens. Ek het ook bekommernisse, ek kan ook hartseer wees. Ek het met ander woorde empathie met hulle. Wanneer hulle so voel. En dit is een connectie wat jy net jou kind kan hee. Daai, dit is nie een judgment. As hy met een probleem naar jou toe kom, is dit nie een judgment wat jy as ouer het oor jou kind nie. Dit is een, kom ons praat saam daar oor, want ek weet hoe voel dit om daar deur te gaan. Sien, jy moes dit en dit en dit en net een, soos jy sê, judgment daar oor. Ja. Ek denk ook, ek het al vir my kinders gesê op een stadium, mens kry ons betekent die helderheid van verstand, ek geloof dit sê, jy lukke geest wat het mens gee. Maar ek het vir hulle gesê, kyk, dat ek goed doen, wat jylle gaan sê, jylle gaan nooit dit met jylle kinders doen. Ja. Dit is gewaarborg. Verseker. Gewaarborg. Maar, dat jylle altyd kan weet, dat my intentie was om die beste vir jylle te hee, of jylle nooit oor te twyfel nie. En altijd uit liefde. En altijd uit liefde, en dat ek foute gaan maak, guaranteed. Ja. Is gewaarborg. Ja. Maar, en ek dink, dit maak ook, dat, ek het al van tevore gesê, Craig Rochelle sê, jy lyk goed op jou goeie punte, maar jy connect op jou swakpunte. Ja. Jy connect op jou swakpunte. Ja. Maar, Linda, jy is nogal een groot ou wat glo ook, mens met intentional parenting praat jy van, nee. Hmm. Wat beteken dit precies? Jong, ons het hier die nieuwe tendens, so paar so 40 jaar terug het hierdie nuwe ding ontstaan van ons moet altyd die beste hê vir ons kinders, ons moet hulle vriende wees, ons moet nie te veel reëls en goed hê nie, want ons in die ouer dae waar ons garde, my garde nou vandaan kom, was ouers baie kwaai, baie streng, jy weet, dit is so gesien en nie gehoor nie, en dis hoe dit werk. En ek dink daai hele skuif het gekom en wat ons nou sien is nou draai die wiel weer verkeerde kant. Demokratiese ouerskap, nee. Ja. Demokratiese ouerskap. Ja. En jy moet een ding, kan ek nou vir ouers sê, jy kan nie jou kind se beste vriend wees, as hy nie laerskool of vroeg hoërskool is nie. Jy kan nie. Dis nie die regte tyd nie. Erika, jy gaan nou vir ons vertel van al hierdie fases, maar jy is voorstel om sy ouer te wees. Ja. En intentioneel moet jy uitgaan om te sê, weet jy wat, hierdie goed sou ek gelat slide het, maar as 'n ouer wat 'n verantwoordelike jong mens wil hê, moet ek ongelukkig vir jou sê, sorry broer, hierdie gaan daar. Jy moet met die einddoel ook die hele tyd onthou, hoekom leer ek jou dit? Ja. Ja. En nie die gehoorsame ouer te wees nie. Ja. Want as jy die hele tyd doen om het nou lekker te maak, gaan jy dalk nie hou van die eindproduk nie. Kom ek sê vir julle baie eenvoudige ding. Een neef van my, ons het gepraat en ek het gesê, goed, hy het 'n bietjie van 'n issue met 'n tienerdogter, en ek sê, maar ek is in Pretoria, kom ek chat bietjie met ons, kyk, miskien kan ons iets doen. Afspraak gemaak, en ons sê die boodskap, nee, sy het gaan uitslaap. Nou denk ek, nee, hierdie werk nie vir my nie. Jy het ons afspraak gehad. Jy kom ons jou afspraak na. En Erika, jy sê altyd, goeie maniere werk so. Dis ononderhandelbaar.
openbaar. Jy het 'n afspraak gehad met iemand, jy gaan die afspraak nakom. Daarna kan jy gaan kuier. Ja. Maar ons het hierdie bespreek. Ja. Weet julle, ek het 'n studie gelees oor goeie maniere wat hulle gesê het, dit was in werksonderhoude, dit is hoe ver dit gaan. Ja. Waar daar was 'n brief geskryf met goeie maniere en 'n brief wat ek sal nie sê slegte maniere was nie, maar dit was nie baie spesifiek met die nodige respek en goeie maniere nie. Ja. En dat die navorsing gedoen is, hulle dit uitgestuur en die persoon het amper deur die bank die een met die goeie maniere. En ek praat nie van kruiperig nie. Ek praat van basiese. En selfs al het hulle kort onderhoud gehad, dit is die persoon wat elke keer die werk gekry het by die verskillende mense. Ja. Dit is jou as setting them up for success. Deur hulle te dwing. Of failure. So, jy moet goeie maniere inoefen. Ja. En ons praat baie daaroor, CP's gebruik TV. Moenie laat goed by jou verbygaan nie. Ek weet jy's 'n binnelanders kyker spesifiek vir 'n baie spesifieke rede. Wel, dit is ek 'n bietjie van 'n verskoning want ek wil kyk wat gebeur, maar ek goeie lewensles. Maar ek kan vir julle dit sê, niks is net sleg of net goed nie. Niks is absoluut in die lewe nie. Dit hang af hoe jy dit hanteer. Ja. Ek het van my beste lewenslesse vir my kinders glo ek geleer vir hulle terwyl ons sit en 'n fliek kyk of seepies kyk, want kyk, die seepies is ons nou gelukkig vol van alles wat verkeerd is. Dit is ons nou heerlik om te kan sien daar wie slaap nou by wie en wie beskinder vir wie en wie jok vir wie. Wat is die gevolg van dit? Ek dink die geheim is om dit saam met hulle te kyk. Kyk, dit gaan ons nou nie werk as jy hulle los met alleen te kyk nie. Ja. Maar so wat begin gebeur het met my kinders is, ons sou dit saam kyk en dan sal ek sê, my hemel, ek wonder met die hoeveelste meisie is dit wat hy nou al saam bly. Ja. Net sommer in die lig. Ja. Onthou, ons dink nie so daaroor nie, want ons glo so en so en dit daar gelaat. Ja. Toe later toe begin my kinders te sê, kyk nou net. Ja. Bly hulle nou weer, dit was nou die dag daar gebeur. Dit het nou gebeur. Of ek kan sê, sien julle wat gebeur as mens jok? Dit kom altyd uit. Ja. Wees eerder eerlik. Wat kon sy anders gedoen het? Dan sê hulle. Ja. Sy kon van die begin af, ek sê, wat sou dan gebeur het? So praat ons maar, hulle kom, dis intentioneel, maar is toevallig. Ja. Ja. Onthou, hulle voel nie iets besig om hulle te leer nie. Ja. Want jy hanteer ons nou hierdie storie van die persoon. Ja. So wat nou later gebeur is, hulle sal vir my sê, wie dink mama is reg as daar 'n dispuut is? Okay. Ja. Nou begin hulle dit doen, toevallig, sonder dat ek kry ongelooflike lesse daaruit. Ja. En asseblief moet nou nie iemand sê ek het nou gesê gaan kyk binne langer. Nee, maar weet jy wat? Dit maak die deur oop vir 'n gesonde dialoog. Dit is 'n maklike, maar hulle kan dit nie alleen kyk nie. Ja. Nee. Want anders kan ek nie die perspektief inbring nie. Maar by die saam kyk wil ek net hier iets op bring. Dit is vir my interessant die games wat die kinders ook speel dat dit baie keer agter 'n toe deur gebeur. En wat 'n baie goeie maatstaf is vir jou kind is om net dood eenvoudig die deur oop te maak en saam met hom op die bed te gaan sit terwyl hy die game speel. En wanneer hy ongemaklik voel dat jy daar sit saam met hom, gaan hy gaan dan besef dit is die verkeerde speletjie. Daar's te veel gore of hulle vloek te veel, want party van hierdie games vloek verskriklik en jy weet hulle sit met hulle headphones aan, so jy hoor nie die taal gebruik nie. So wanneer jou kind ongemaklik is, is 'n baie goeie in 'n situasie wat hy gekies het, die program wat hy kyk of die game wat hy speel. Doen die moeite en gaan sit saam met hulle wat en kyk wat hulle kyk. En dan sien jy die judgment wat hulle vir hulle self kan gee. Want hulle weet wat is reg. Want wat is ons hele eind? Ons probeer ons kinders toerus sodat hulle die regte besluite kan maak. Op hulle eie, want ons is nie die polisie nie. Jy weet, dit is nogal baie waar, maar dit laat my dink aan die bietjie van 'n leen. Kyk, kwaliteit tyd is waar. Mens moet, jy kan nie net wees nie, jy kan nie net daar wees en die hele dag op die bank sit en niks aan jou kinders doen nie. Maar kwantiteit het ook, want daai wat jy van praat is kwantiteit tyd. Dis nie kwaliteit tyd nie. Ja. Daar met veel te sê daarvoor om 'n bietjie kwantiteit ook te spandeer, om beskikbaar te wees. Ja. Nee. Ek glo hierdie hele ding is 'n leuen. Kyk, toe ons vrouens begin werk het, toe moet iemand daarom nou vir ons troos, want wat is die beter laat voel? Ons het skuldig gevoel. Nee, nou is ek nie by my kinders doen en af om ons die skuldig voel dan is dit so baie lekker. So
Nou het ons skuldig gevoel hier, en toe kom hierdie nuwe ding na vore wat sê, maar jy moet net kwaliteit tyd saam jou kind spandeer. Ja. Die kwantiteit maak nie saak nie. Maar dit is absoluut leuen. Ja. Want jy kan nie 15 minute per week by jou kind uitkom nie. Weet julle, ek het al so ver gegaan. Dan sê ek vir ouers, goed. Verduidelik vir my wat was jou gesprek van gisteroggend af met jou kind? Weet jy hoe skokkend is dit? Staan op, borsel jou tande, kam jou hare, eet jou pap. Eet jy al jou skool goed. So, daar is nie 'n kuier nie, daar is nie 'n ek bou in jou nie. Daar is absoluut hierdie, en ek sê dit baie keer vir die ouers met jonger kinders, dis amper soos bevele. En vanaand gaan slaap jy, want jy moet nou gaan slaap, en ek lees dalk. As jy gelukkig is vir jou storie. Jy weet, dit laat my ook nou dink, Linda, aan die ding van wie bou in jou kind? Hoeveel tyd het die wereld om in te bou en hoeveel bou jy in? Jy mens, dit is skokkend as mens bietjie gaan kyk daaroor. En jy moet in hulle tyd in beweeg. Jy kan nie verwag dat hulle by jou kwaliteit nou moet inpas nie. Hulle timeframe is mos nou heeltemal anders as jou timeframe. Ja, jy weet, ek moet julle sê, ek weet nie van julle nie, maar vir my bly ouerskap een van die meest uitdagende en moeilikste goed. Ook een van die most rewarding, nee. Dit is iets wat ek nooit sal verander of sonder sal wil wees nie, maar dit is moeilik vir my. Ja. En om my kinders te los om te wees wie hulle is en nie wil ek wie ek dink hulle wees. Om dit, want God het 'n plan met hulle elkeen. Ja. En om dit eerder aan te wakker as om te dink, ek dink jy moet dit eerder so doen, nee. Ja. Maar daar is iets wat ek vir my baie groot waarde het. En Andy Stanley, hy sê daar's 4 fases van ouerskap. Hy sê, dis die discipline fase van kinders wat 0 tot 5 is. En ek gaan dit nou in Engels sê, want dis die discipline phase, 0 tot 5, en hy sê die gevolge van gedrag. Maar dis bietjie conditionering. Dis, as jy in 'n warm plaas vat, brand jy. As jy nie eet nie, is jy honger. As jy nie bad nie, is jy vuil. As jy nie vir my luister nie, kry jy raps. Mooi mens mag ons nou nie dit nie doen. Badkommer. Ja, badkommer. Okay. Dan van so 5 tot 12 gaan dit in die fase waar hulle bietjie meer abstract te denke het. En dan is dit die training fase wat hy van praat. Nou leer ek jou. Mens doen jou huiswerk eers pret voor plesier. Jy doen eers jou huiswerk en dan kan jy buite gaan speel. Jy eet eers en dan bad jy. Jy het goeie maniere met hierdie jou aan. In daai tyd voel dit ons of jy nooit ophou om te sê, hierdie tannie, sê asseblief en dankie. Kyk hulle in die oë. Jy sê dit is training. Ja. Dis hierdie tydperk van 7 jaar. Onthou nou net, hierdie fases is ook de vies, nee. Dit is ook nie noodwendig in daai volgorde nie. En ek dink daar is altyd 'n bietjie van elkeen in elke fase. Hy skuif maar oor en weer. Maar goed, dan kom die coaching fase. En dit is so hier van einde laerskool. En dan definitief van graad 8 af aan. Dit is nou waar jy bietjie op die kantlyn staan. Jy kyk dat hulle daarom veilige foute maak. Jy los hulle om te val. Dis my moeilik. Vir my was dit. Jy los hulle om te val en jy's daar om hulle stukkies weer op te tel. Terwyl dit beter jy leer dit nou terwyl jy by my is en ek nog vir jou veiligheid kan gee as wat jy dit leer wanneer jy in die wye wêreld is. Ja. So kom, daar is gevolge vir jou gedrag, maar ek jy kom na my toe en sê wat van dit en ek sê wat dink jy? En dan sê ek dink so, maar doen dit soos jy wou gedoen het. In 'n tiener, doen dit soos hulle dit wou gedoen het. Ja. En hulle stamp hulle koppe. Maar dis hoe hulle leer. Maar dis hoe hulle leer. Maar dis veilig. En ek dink die eksperimentele fase is absoluut krities in 'n kind se lewe. En sodat hulle dit in as hulle kan eksperimenteer met 'n net onder hulle, met 'n liefdesnet en 'n aanvaardingsnet. Hulle gaan eksperimenteer. Ja, hulle gaan jou kwaad maak. Hulle gaan jou teleurstel. Maar dit is die proses van groot word, sodat hulle kan leer dat die besluite wat ek nou gemaak het, die verkeerde besluite is. En dit het verkeerde nadele gevolge. Ja, ons sal nou daaroor praat ook, maar daar is gevolge. Ja. Daar is altyd gevolge van jou gedrag. En dan die laaste fase sê hulle is hier van 18 af, en dis dan vriendskap. Ek weet nie, vriendskap om net jou kind se vriend op 18 te wees, voel vir my bietjie vroeg. Dis nou maar seker net om 'n ouderdom daaraan te stel. Dit beteken hulle is eintlik uit jou huis uit, maar dit begin bietjie meer na vriendskap te beweeg. Dink daar's nog baie coaching en ons het meer lewenservaring, so mens hou maar seker bietjie aan coach, nê. Ek vra nou nog my ma. Ja, ek ook. Vra my ma. Ons is ek sal ouma, jou ma sal ouma, so jy kan klop altyd by hulle aanval. Dan nou, wat kan tieners of wat kan ouers doen om dit vir hulle tieners so klein bietjie makliker te maak? Linda,
reels is een belangrike ding in een huis. Reels is, wel, in ons hele samenleving is reels belangrijk. Oorlog. Die reels, die paradox is, reels gee ons vrijheid, nee? Ja. Ja. Hy tyk jou daar in my gee en maak jou vry. Ja. En ek dink net, ouers moet reels instel, en ek dink ook, hulle moet, ek sê altyd, hou een vergadering om een tafel en sê, oké, okay, ons moet hierdie klomp goed doen. In ons huis, ons het nou nie meer een bediende nie, ons moet skorgoed was, ons moet dit doen, ons moet dat doen. Ons het altyd hierdie ding gehad, en by ons, elke ou moet een taak kies, maar jy gaan iets doen. So kies wat jy wil doen. Hulle moet inkoop in dit. En ek dink, dis belangrik. En ek dink ook net, ons, dit rus jou kind toe. Moet nie altyd dink, jy straf jou kind. Nee. Dink, besef, dit rus jou kind toe. Hy weet om te vee, hy weet om wasgoed te was. Hy kan kos maak, of sy kan kos maak. Dit, dit maak net vir hulle wêreld oop. Ja. As hulle kan mop. Ek dink wat jy sê is ook belangrik, die om een tafel sit en daar praat, dat hulle inkoop, want om te sê, jy doen dit, jy doen dit, jy doen dit, waar ons sit om die tafel, jy gee die keuse. Ja. En ons praat saam oor wat die beste vir ons gaan werk. Nou koop allemaal om die tafel in, en nou sit nie meer een opdracht nie, dit is een baie makkeliker ding om uit te voer. En jy kan self so ver gaan, so dat dit hulle idee kan wees. Jy kan dit opstel. En sê, wat dink julle gaan werk vir ons? En vooral met tieners. Hulle idee, want wat doen een tiener? As jy die opdracht gee, wat doen hulle? Hulle druk teen dit. Ja, ek dink daarmee saam ook, die kosboete, een van die jong mense het vir my gesê, van haar sal dit baie lekker wees, sy bly nou weer by haar ouers, maar het sal nogal haar ma besluit, hulle eet chicken a la king en lasagne, en sy is elke in die ama, sê, ons eet dit, jy maak die slaai, ons eet dit, jy kook die rys. Sy sê, kan sy nie asseblief een kosbeurt kry, en dis nou die jong volwassenes, waaraan het gesê word, maar maak jy die kos, en sê jy vir my wat ek met die rys kook. Ja, dit laat hulle belangrik voel. Ja, en hulle het weer plek. Dit is weer plek hier weer plek, hulle kan inbeweeg. So wat ons eindelijk is, hier sê, is ons met die tweede ding is praat oor alles. Communicatie, nee. Ja. Dit, ons kom altijd weer terug daarbij. Verseker. Ja. En jy het nog een ding dat jy geloof met ons met hulle taal praat, nee. Ja, weet jy, ek dink mens verwag, kinders moet ons verstaan die manier hoe ons praat. Onthou, ons het een ander verwysingsraamwerk as wat ons kinders het. Ek is mal oor die Gen Z's. Hulle is regtig vir my een inspirasie. Want hulle kan dinge ophelder. En dinge insien in situasies wat ons nie kan sien. Jy weet, hulle praat in memes en in gifs en in emojis. Hulle het die hele tyd hulle oorvoentjies in hulle oore. Met ander woorde, dit is musiek en podcasts. En een mens moet inkoop in hulle communicatiestyl. Vind een bietjie uit wat se musiek hou jou kind van. Jy kan baie vinnig een kind se mood judge. Deur wat sy muziek in sy kamer aan is, dan weet jy mos nou, hoe moet jy na hom toe gaan? Wat sy toenadering moet jy na hom toe, met wat sy toenadering moet jy na hom toe gaan? Moet jy een bietjie versigtiger wees, want jy kan hoor, die muziek is nou een bietjie heavy metal. Nou, met ander woord, hy voel een bietjie gefrustreerd en woede. So lees hulle communicatie taal. Hulle praat nie noodwendig verbaal met jou nie. Maar tel die stompies op van die hints wat hulle vir jou gee, oor hoe hulle voel. Maar denk jy, mens kan bijvoorbeeld dan met hulle praat oor jou bekommernisse? Dit is bijvoorbeeld oor jou financiële bekommernisse, sonder om dit nou op hulle te plaas. Nee. Ja, kyk, daar is definitieve grense aan hoeveel verantwoordelikheid die kind moet voel oor finansies bijvoorbeeld, en sekuriteit, en gaan ons huis behou al dan nie. Maar, om een eerlijke oopgesprek te hê met een tiener, om te sê, weet jy wat, vir hierdie tydjie, wat papa nie kon vol salaris verdien nie, gaan ons nou nie die Nike tekkies kan koop nie, maar ons gaan eerder Mr. Price spoor. Maar is dit beter om dan te praat, as om glad nie daar te praat? Verseker, want dit gaan hulle die sekuriteit gee. Want anders is hulle gespanne. Hulle is gespanne. En weet jy wat, nou soek sy nuwe Nike tekkies. Dit is op haar voorgrond. En maas met moeilik. Vriende, sy nuwe Nike tekkies loop hier rond, en nou kan ek nie, en mama bly sê, ons kan nie nou winkel toe gaan nie, ons kan nie nou, want ek maak nou verskonings, want ek wil nie aan my kind erken, dat weet jy op hierdie stadium is daar een bietjie financiële stres nie. So nou is dit een streweling tussen ma en dochter. Ja. Wees eerlik, sê weet jy, hierdie is een fase,
wat voorbij gaan gaan. Dit is ons nou nie vir ewig so nie. Die ekonomie gaan weer optel. Hulle mag maar weet dat daar 'n streweling is, maar mens moet altyd die hoop vir hulle gee. Ons werk daaraan. En al het ek en papa nie nou beheer daaroor nie, weet ons, die Here is in beheer. Maar let, ons kan eintlik nou gaan na toe dat ons ons kinders moet help om sin te maak en om God in al hierdie omstandighede te sien, nê. Dat hulle dat daai wat jy nou gesê het, pappa en mamma het nie al die antwoorde nie, maar ons vertrou vir God, nê. Ja. In alle omstandighede en weer eens dat dit 'n goddelike liefde is. En God wil net die beste vir ons hê. So al gaan ons deur 'n moeilike fase, is God ons onderskraging. Ja. Ek dink op daai manier, ons praat van 'n framing of 'n reframing, om vir kinders sin te maak, nê. Om vir hulle te sê, hierdie is slegte omstandighede, maar weet jy wat die goed is wat hier uitkom? Marlie was laas jaar matriek. Ons sê, weet jy, dit is sleg, maar jy gaan volgende jaar op universiteit, gaan hierdie aanlyn klasse help en weet jy, dit het sy gister begin met haar aanlyn klasse en dit help. Ja. Sy sê vir my haar woorde is, gelukkig is ek gewoond daaraan. Ja. Ek het dit ons laas jaar so gedoen. Daar sê. So dit was goed so, maar ek dink 'n ouers se verantwoordelikheid is om daai vir hulle met lewensondervinding om daai vir hulle te kan uithaal. Jy het nie die antwoorde nie, maar jy het darm 'n bietjie perspektief, nê. Verseker. Ja. Ja. So ek dink nogal dan net ons tyd raak so min. Ons het eintlik so vrek lekker gesels te sê. Ek dink dat ons moet ook vir ons kinders, Linda, daar is een ding wat ek dink belangrik is. En dit is dat ons sekere situasies vir ons kinders vooraf help uitwerk, voor hulle in die situasie kom, vir al tieners. Sjo, daar is 'n moeilike ene. My arme dogter, onthou daai stadium het ek nog met tieners gewerk, nou doen ek het glad nie meer nie, want ek is nou te oud, dink ek. Sy het, dan gaan sy word sy uitgenooi na 'n partytjie toe. Dan doen ons hierdie hele scenario van, onthou, daar is 'n ding wat hulle in jou drank gooi, roep nou sy waarheid. So, nou gee iemand vir jou glas koeldrank, wat doen jy daarmee? So, ons het geoefen. Jy sit dit langs jou neer, jy sê, ek gaan dit nou drink, ek wil eers gauw dit gaan doen. En nou toevallig skop jy hom om. Of as jy enigszins bedreig voel, as iets vir jou nie lekker is nie, gaan na die badkamer toe, sluit jou toe daar binnen en bel jou ma. Ja. En sê, kom haal my. So, jy moet het inoefen met hulle, maak hulle bewus van dit. Voor die trauma of die situasie kom, moet hulle alle verwysing hê, wat sal ek doen in so'n situasie. Ek dink ouers moet dit besef, hulle weet nie om op te tree nie, want baie keer maak ons 'n massiewe fout in die hitte van die oomblik, omdat ons nie van beter weet nie. Ons as volwassenes, wat jare se lewenservaring het, nê, hulle het dit nie. So as jy as ouer moet vir hierdie scenario skets, wat gebeur as hulle sê, nee, ons gaan nou met hierdie kar ry na Maatjie B se huis toe, en dan gaan ons na hierdie klub toe. Wat dink jy, hoe sal ek daaroor voel? Het hierdie ouer lisensie, is hulle verantwoordelik? Ja. Sê nou net, en ek het dit altyd vir my kinders gesê, dis nie dat ek jou wantrou nie, maar sê nou net, iets gebeur by my huis. Sê nou net, ek kry hartaanval en jou pa wil jou in die hande kry en hy ran na Maatjie A se huis toe en jy is nie daar nie, waar kry ons jou? Ja. Hierdie goed is belangriker goed om vir hulle ook te leer. Die wêreld draai nie net om hulle nie. Daar is ander goed wat om hulle kan gebeur. Ja. So ons moet daai framing en reframing en perspektief vir hulle gee. En die plan wat reeds daar bestaan. Ja. Hulle help. Ja. Ek dink ook dan nou net vir die tieners self. Ons het nou die hele tyd met die ouers gepraat. Die tieners ons weet julle is in 'n fase waar dit gaan oor vriende en dit is nie so cool by jou ouers nie en alles. Maar jou ouers is nie in daai fase nie. Onthou dit. En dan 'n leerbare gees is nou nie die grootste eienskap van 'n tiener nie. Maar jy kan eintlik nogal baie leer. Probeer vir al die tyd wat jy ingehok is. Onthou hulle die ou ouers, ek wil julle 'n tip gee. As jy vir hulle sê, jy waardeer wat hulle doen, en jy is dankbaar daarvoor, en vir hulle sê, jy is lief vir hulle, kry jy baie dinge reg. Dan is ons soos jelly. Mag dalk dan kom. Naaktekkies mag dalk net op die tafel kom. Die oomblik wat daar geldjie nie, hy is ook met die eerste op die prioriteit. Dit is een petrotankie wat volgemaak word, wat ouers, dit is eintlik al wat ons wil hê, partykeer, is dat hulle net verstaan, kom jou verantwoordelikhede na. Besluit wat is die storie wat jy van jou lewe wil vertel. Oor 10 jaar, as jy vir iemand sê, in hierdie moeilike tyd, of dit nou COVID of wat is, is dit wat ek besluit het en dis wat ek daarmee gedoen het. Wat is dit? Wat is daai storie wat jy wil vertel? En dit verander nogal bietjie jou gedrag. Julle is, hierdie is 'n mond vol, ons het eintlik nog verskriklik baie om te sê. Ja. Maar ons tyd is op.
Ek hoop regtig dat die tieners en die ouers en die jong volwassenes baat gevind het hier uit. Kyk gerus saam met ons volgende week, praat ons oor die kleiner kindertjies, die kleuters en die laerskolers en die week daarna oor trauma. Baie dankie en 'n geseënde week vir almal.